Dag sê. Voorreg om jou te kan groet. Nuwe dag, hierdie maandagmôre. Net die feit dat ek en jy wakker geword het vanmôre. Man, that's a miracle. Dis genade. Maar ook 'n wonderwerk. Ja, ons het gister 'n wonderlike tyd saam met Dr. Isaac Burger gehad hier by Bikers Church. Hy kom preek hier by ons. Ek was bevoorreg om vir jare onder hom te dien as my leier, toe ek nog 'n AGS pastoor was. En hy sal seker vir my leier bly tot Kingdom Come. Soveel respek vir daai godsman. Maar ja, as jy daai boodskap wil luister, jy's so welkom. Gaan dan op ons Facebook. Jy gaan klik net daar by ons preke, jy sê sermons. En ja, jy kan daai wonderlike boodskap gaan luister. Ek wil vanmôre met so 'n paar minute gou kom praat. Ek besef heidaglik dat daar's heidaglik, soos ek nou met jou praat, hierdie wêreld raak al hoe meer deur mekaar. Mense raak al hoe meer paniek. En wat op almal se lippe is, is net een ding. Die coronavirus. Dis alwaar mense praat. Och, en ek sien mense koop hand sanitizers en dit en dat en alles. Hulle kry hulle maak hulle so gereed want hulle het die verwagting dat hierdie siekte ons land gaan tref. Weet jy wat maak my hart seer? Ek wens mense was op die plek dat hulle so gereed gemaak het vir die koms van die Here Jesus. Want hy is op pad. As ons na al hierdie goed kyk wat heidaglik gebeur, dan is dit die tekens waarvan ons lees in God se kosbare woord. Maar ek wil vanmôre vir jou laat met hierdie skrifgie. Psalm 40 vers 5. Hoor wat sê Dawid. Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel. Dis wat ek wil los by jou vandag. Jy dink ook dalk coronavirus. Jy dink ook dalk aan al die wie wat. Ja, ons is mens. Maar ons fokus moet wees op die Skepper. Hy wat baie groter is as 'n coronavirus. Ons vertroue is in 'n lewende God wat 'n saak het met jou en met my. Bly gefokus. Want hy hou sy oog oor jou. Hy's vir jou lief. Hy gee vir jou om. Want jy's van kosbaar. Ek hoop jy 'n wonderlike maandag. Wees geseënd. En as die Here se wil is, gaan ek met jou Vrydagoggend praat. Lekker dag.